In hierdie week se AMT Graan en Lewendehawe Oorsig, gesels ons oor slagpryse wat skerp styg en die oorlog wat weer baie ondersteuning aan graanmarkte bied met die kritiese plant en strooptye wat nou voorlê in Oekraïne. Al hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ek is Johnny van der Merwe en welkom by hierdie week se AMT Graan en Lewendehawe Oorsig. Volg ons op Facebook en YouTube waar ons elke week 'n vinnige oorsig gee oor die nuutste vleis- en graanpryse en ook die drywers agter dit verder bespreek. Die wisselkoers het die afgelope week versterk en verhandel op R14.96 per Amerikaanse dollar, terwyl die Brent olieprys weer gestyg het na $112 per vat. Die olieprys is partykeer nog 'n goeie aanduider van die sentiment in Oekraïne en lyk dit nie of daar binnekort 'n einde aan die oorlog gaan kom nie en het ons dus gesien dat oliepryse weer opwaarts beweeg in die afgelope week. In die vleisbedryf was daar goeie nuus met slagpryse wat steeds goeie ondersteuning geniet het. Die Nuutste nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 220 en 240 kg daal egter die afgelope week na R39.60 per kilogram, met die prys in die Oos-Kaap wat ook daal na R39 per kilogram. A-graad slagpryse styg skerp na R59.36, terwyl die C-graadprys ook goeie ondersteuning geniet het en verhandel op R48.01 per kilogram. Goeie vraag en onsekere wêreldtoestande het pryse baie ondersteun, maar as ons na die seisonale verwagtinge van hierdie pryse kyk, behoort pryse op hierdie huidige vlakke te stabiliseer. Die stoorlamprys het die afgelope week weer eens gedaal, met die nasionale gemiddelde plaashekprys 4% laer op R41.63 per kilogram as gevolg van hoër aanbod en laer vraag. In die Oos-Kaap is die prys tans op R41 per kilogram. Seisonale tendense wys dat lamppryse wel nou 'n bietjie ondersteuning kan begin kry en dan veral van begin Mei maand weer opwaarts kan neig soos ons in die winter in beweeg. Die gemiddelde ATV die slagprys styg ook na R85.27, terwyl die nuutste C-graadprys ongelukkig gedaal het na R69.36 per kilogram. Daar is steeds ondersteuning vir slagpryse en kan ons dalk nog hoër pryse verwag oor die volgende week of so. Hoendervleispryse bly styg met die gevriesde prys op R30.09, die varsprys styg na R30.94 terwyl die EQF prys gestyg het na R28.10 per kilogram. Die sterke rand kan dalk die EQF prys bietjie laat daal oor die volgende week terwyl varse gevriesde pryse op huidige vlakke kan bly. Die gemiddelde varkprys daal na R24.37, die spekvarkprys daal na R24.20, die vleisvarkprys het gedaal na R25.31, terwyl die nuutste worsvarkprys gestyg het na R19.01 per kilogram. Invoerpariteitspryse het skerp gestyg die afgelope week en behoort dit plaaslike pryse ook sterk ondersteuning te gee oor die volgende paar weke. Ons hoop kleinhandelpryse kan ook bietjie afkom wat addisionele vraag na die varkvleisbedryf toe trek en dis weer hulle mark in ondersteunende omgewing kan plaas. Bokpryse het geweldig gestyg met vraag wat weer sterk herstel het in aanloop vir Ramadan wat einde April gebeur. Die nuutste grootbokprys styg na R44.18, die kleinbokprys styg na R66.28, terwyl die bokooiprys styg na R49.69 per kilogram. Seisonale tendense dui dat pryse moontlik nou 'n opwaartse tendens kan bly, soos ons in die winter in beweeg. Op die nuutste wolveiling die afgelope week daal die nie-RWS wolprys met 2% na R166.14, met die gemiddelde RWS-prys 3% laer op R193.06 per kilogram. In Australië het die wolmark huidige vlakke gehandhaaf met vraag wat redelik sterk gebly het op die wêreldmark. Maak seker om ons varsproduk markoorsig ook beskikbaar op AMT se YouTube en Facebook kanale hierdie week nie mis te loop nie. Besoek ook gerus Nile.ag se online markplatform wat dit maklik en veilig maak om varsprodukte met verskeie produsente oor verskillende streke te verhandel. Hulle verkry aanbod van reg oor Suidelike Afrika om kopers toegang te bied tot hoë kwaliteit varsprodukte teen deursigtige pryse. Kontak ook vir Andrew en sy span by Halfway Toyota vir die beste diens en pryse landwyd vir die Toyota van jou keuse. In die graanmark is die groot drywer steeds die oorlog in Oekraïne.
Koringopbrengste lyk ondergemiddeld en die vraag bly steeds of daar enigszins iets uit die Oekraïne gaan uitkom oor die volgende seisoen. Die somergraanseisoen is ook vinnig op pad en met infrastruktuur, implemente en trekkers en baie wat beskadig is, tesame met insette se beskikbaarheid wat baie beperk gaan wees soos ons in hulle somergraanseisoen inbeweeg, is die verwagting dat baie min geplant gaan word en nog minder uitgevoer gaan word oor die volgende seisoen of so en dis het ons gesien dat daar prysondersteuning in die markte gekom het. Wêreldvoorrade was reeds knap voor hierdie gebeur het en behoort hierdie pryse dus oop algemeen in 'n ondersteunende vlak te bly. Die Nuutste naby maand wit en geel mielies beweeg alwaarts die afgelope week na R4,002 en R4,208 per ton onderskeidelik. Die Julie wit en geel mieliepryse het ook gedaal na R4,051 en R4,272 per ton onderskeidelik. Die naby maandprys vir sojabone styg week op week na R9,542 met die Mei maandprys wat alwaarts beweeg het na R8,940 per ton. Vraag na eetbare olies bly sterk wêreldwyd en kan ons dus verdere ondersteuning in hierdie pryse sien. Die naby maand sonnebloemprys daal na R11,008 terwyl die Mei maandprys daal na R10,625 per ton. Dit lyk of al minder sonnebloem uit die Oekraïne gaan verwag word wat hierdie pryse ook op 'n hoër vlak behoort te hou. Die naby maandprys vir koring daal na R6,798 terwyl die Desemberprys daal na R6,194 per ton en tesame met die oorlog in Oekraïne gee die droogte in die VSA ook ondersteuning aan koringpryse nou. Sorg en pryse hou aan om te klim met die toename wat toegeskryf kan word aan die verhoging in die vry aanboordprys by die Amerikaanse uitvoerhawe, wat dan ook tesame met die wisselvallige rand invoertariewe beïnvloed het. Die Randfontein invoerpariteitsprys vir sorghum het week op week gestyg na R7,927 per ton. Die plaaslike grondboonprys het bietjie gedaal met die Argentynse invoerpariteitsprys tans op R8,790 per ton. Katoenpryse bly op R4,341 per ton. Die Nuutste suikerboonprys vir gewaste bone verhandel tussen R22,000 en R25,000 per ton afhangende van die graad, terwyl topkwaliteit Lucerne en Douglas op R3,750 per ton gebly het, vervoer uitgesluit. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Standardbank, Nile.ag en Halfway Toyota. Ek is Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.